Vir elke liewe ding is Jesus die antwoord. Vir redding, verlossing, bevrijding, identiteitskrisis, Jesus. Sukkel jy met depressie? Jesus, die kracht van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van levende water vir 'n dorstige siel soos jy. Genade en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus. Ek is Fransjo die geseende met die absolute realiteit, die levende woord van God. God se woord is gees en lewe. Dit is my eer en voorreg om dit saam met jou te kan deel. Ek is opgewonde oor hierdie waarheid, die evangelie. En vandag begin ek 'n reeks oor die ware beeld van God, wie God eintlik is. En ek het 'n gas saam met my, glad nie onbekend hier op ons program nie. Christoffel, jy is baie welkom saam. Baie, dankie Franswa, dit is regtig great om weer terug te wees. Ek groet ook al die viewers daar so, en ja, ons gaan 'n awesome tyd hê. Amen. Weet jy, dit is uiters noodsaaklik dat jy die regte godsbeeld het. Want die regte godsbeeld gaan bepaal hoe jy jouself kyk en hoe jy na ander kyk. Ja. As die beeld wat jy van God het verkeerd is, dan is alles in jou lewe verkeerd. Die verhouding wat jy met jou het en die verhouding wat jy met jou naaste het. En so die verhouding gaan nooit met mense, gaan nooit, daar gaan nie vrede wees nie, daar gaan altyd superstition in jou verhouding wees met mense, ja. Omdat jy die beeld wat van God is, 'n verkeerde beeld wat jy het. Ja, ek stem saam, Frans, want dit is uiters belangrik dat 'n mens die beeld van God reg kry en dit vir jouself reg kry, dat jy dit reg interpreteer, want dit gaan baie goed oor die algemeen beïnvloed. Ja. En jou verhouding met God en met mense word ultimately daardeur beïnvloed. So ek stem 100% saam met jou. Amen. So ons gaan kyk na hierdie beeld, die regte godsbeeld. Nou as jy die Bybel lees, ek is lief vir die Bybel. Amen. As jy die Bybel lees, veral die Ou Testament, dan sien jy sekere goed wat jou skrikkerig maak vir God. Ja. Een prediker het gesê, weet jy, ek is eintlik bietjie bang vir God, maar Jesus, ek is sharp met hom. Ja. So, Jesus het 'n sagte hart, of hy is meer compassionate dan God, want God maak dood, God ja. Bring onheil, God is die een wat as jy nie reg loop, jy gaan jou sommer klap. Verstaan? Ja. En daar, jy kan niks iets teen God sê nie, want hierdie God wat ons baie keer in die Ou Testament sien, is 'n wrede God, 'n monster, en 'n toornige God. Jy weet nie, hoe het jy dit nie, en daar, baie mense het hierdie beeld, God sit daar op sy troon, ek het al gehoor, baie mense sê, hulle sien hom as uit 'n wit baard, en as jy verkeerd loop, gaan die Here jou bykom. Ja. Maar dis nie die beeld nie. Ek gaan vir jou wys, in die Ou Testament gaan ons deurwerk in Nuwe Testament en regtig die Godbeeld probeer herstel in die kerk. Ja. Sodat mense hom kan ken. En ek dink nou maar daaraan, en 'n mens maak soms jou kinders groot met hierdie beeld van God, wat jy ook al van God dink. En ek kyk na hoe mens baie keer hoor as iemand iets sê, 'n kind kry seer en hy was nou 'n bietjie ongehoorsaam aan sy ouers, dan is dit nou God wat hom gestraf het omdat hy ongehoorsaam was. So hierdie beeld beïnvloed hoe jy alles sien, interpreteer, en jy dra nou hierdie boodskap ook aan jou kinders oor van 'n God wat reg is om te straf onmiddellik wanneer daar iets verkeerd is. En dit is die picture wat mense van God het. En dan het hulle ook hierdie beeld dat God die Vader is, like hierdie ernstige buierige type persoon. En dan is dit Jesus wat inkom en elke keer die Vader sê, kalmeer so bietjie, kom ons kyk 'n bietjie na die goeie kant ook en as help hom uit in die sag. So Jesus kom nou en hy is nou die sagter interpretasie van God of wat jy dit ook al noem, maar hy keer God se toorn. Hy maak dat God nou nie toornig raak en toen jou ontvlam nie. So ons moet baie dankie sê vir Jesus. Ja. So dis die beeld wat mense oor die algemeen van God het, maar dit is nie noodwendig die regte beeld. Ja. Weet jy, ek dit laat my sommer dink aan, ek het nou al baie hierdie stories gehoor, God wil kom.
Maar sê Jesus, asseblief, asseblief, bly bietjie nog, daar's nog. Verstaan jy? So, God wil al eindelijk gekom het en sê, toorn, release het op hierdie aarde, maar dan sê Jesus, dink aan my bloed. Ja, dit is allemaal een verskrikkelijke prentje. Dit is een verskrikkelijke prentje en die implikaties daarvan, François, is baie erg. En ek dink jy, ons het al, dit is eindelijk een bietjie nou nie die rechte tyd om hierdie ding te, want ons kan nou heel in een ander richting gaan met die gesels, maar ek dink nie ons het rechte gedink aan die implikaties van so'n type interpretatie nie, want kom ons sê maar net wat van generations to come. Ja. Ons los het daar. Ja. Ja. Geliefde, kom ons, ek gaan Malachi hoofstuk 3 vers 6, want ek die Here het nie verander nie. En julle kinders van Jakob is nie verteer nie. As jy lees, ons gaan een bietjie kyk ook in die Nuwe Testament, as jy lees, dan sien jy, dis nie dat God oor die jare verander het nie. Ja. Dis nie, daar was, is nie een toornige God, en toe kom hy en hy verander in Jesus Christus nie. Ja. Die God van die Ou Testament, is die God van die Nuwe Testament. Amen. Hy het nie verander nie. Hy kan ook nie verander nie. Ja. Iets wat verandering ondergaan, praat van onvolmaaktheid. Ja, ja. Ek dink ek moet dit herhaal. Iets wat verandering ondergaan, praat van onvolmaaktheid. En dit is een belediging om te sê, dat God verander oor die tyd. Dan sê jy eindelijk, man God is onvolmaak, hy groei nog. Ja. Ja. En ons God kan nie groei nie. Ja. Hy is dieselfde gister. Ek dink, wat sê Hebreërs hoofstuk 13? Ja, Hebreërs hoofstuk 13, die 8ste vers sê, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Halleluja. So, God is dieselfde. Hy is wat hy is, gister, vandag en tot in ewigheid. Ja. En Jesus Christus kom om hierdie God te openbaar. Ja, ja. So dis nie dat hy verander het nie. Hy kan nie verander nie, Christoffel. En ek kan verstaan dat dit problematies vir baie mense is, want as jy in die Ou Testament lees, dan kry jy 'n sekere beeld van, okay, van hoe God is, deur hoe jy goed sien wat gebeur. En in die Nuwe Testament dan lyk dit asof die beeld verander het. En, maar, omdat ons weet wat die karakter van God is, weet ons, ons moet deur sy karakter interpreteer, en nie na hoe dit lyk, dat het is nie. En, so dit is belangrik dat ons deur die karakter van God interpreteer, en weet dat hy is onveranderlik. Ja. En soos jy nou gesê het, hy groei nie nog nie. God is nie besig om homself te discover in die proces. Nee. So God is wie hy is. Yes, sir. Hy is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Ja. Hy is die Alpha en hy is die Omega. Hy bly constant. Daar is geen verandering by God nie. Amen. En of ook nie eens 'n skadie van verandering. Halleluja. So, ons kan verseker weet dat ons kan God is voorspelbaar. Ja. Ja. Hy is nie onvoorspelbaar nie. Hy is nie soos die weer nie. Hy is nie in sin soms in 'n goeie by en soms in 'n slegte by nie. Amen. Ons weet met wie ons te doen het, een God wat voorspelbaar is, jy kan van hom verwag, goeie goed, ten alle tye. Een van die dinge is, wat God eindelijk sê, is vertrou my. Ja. Maar hoe kan jy iemand vertrou, wat jy nie gaan weet, hoe hy morgen gaan wees nie? Ja. Verstaan jy? Ja. As ek vandag vir jou die ding sê, en ek wil hê, jy moet my vertrou, dan moet ek dieselfde morgen kan sê, ek moet dieselfde morgen kan wees. Ja. So, om God te vertrou, moet jy weet, hy verander nie. Ja. Hy is dieselfde, gister, vandag en tot in ewigheid. Ons kan verander, maar nie hierdie God nie. Ja. Ons groei in ons understanding van wie hy is. Ja. En my understanding wat vandag beperk is, kan ek oordra. Ja. Ja. As God, maar dis 'n beperkte understanding, en ek dink dis van die dinge wat ons in die Ou Testament sien. Ja, definitief, definitief. En ja, Paulus sê, ek het gedink soos 'n kind. Verstaan? So, hierdie fases wat mens deurgaan, jy dink soos 'n kind, en dan
raak je een beetje groter en dan groei je understanding. En je begin die leven anders interpreteer zoals je groeit en dingen anders begin zien. En, so, en je begin anders doen. Maar God is niet in het proces van groei. Nie. Ons is in het proces van groei. Ons is in het discovering proces. Yeah. Maar niet God niet. Amen. So, ons beeld van God, ons zienswijze van hoe ons God ziet, verandert van tijd tot tijd. Maar God zelf verandert niet. So, ons groei in hoe ons om zien, niet in hoe hij is. Nie. Yeah. So, amen. Ons leer om te discover hoe hij is. Yes, ons ontdek hom meer en meer. Mm. En in die ontdekking, verander die beeld wat ons het van hom, maar hy self is constant. Halleluja. Geliefde, is dit nie wonderlike nuus om te weet, hy verander nie. Ja. Weet jy, goed wat verandering, of wat verander, bring onsekerheid en onstabiliteit in een mense lewe. En dis nie Godse hart vir jou om in onsekerheid te leef nie. Definitief. En daarom kom God en hy verbind hom aan die mens. As die God wat nie verander nie, wat dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid, en sê, luister, trust my. Ja. Trust my en jy sal 'n vrede ervaar wat net kom deur die feit dat jy weet, daar is iemand wat dieselfde bly. Ja, definitief. En dit is interessant dat een mens kyk na, as jy self die Oud Testament lees, waar een mens een sekere beeld van God, kan jy ook sien die proces van die manne van God. Sê bijvoorbeeld David, hy sien God die ene dag so, en die andere dag is God van bykie puzzeling. En dan het hy weer een ander beeld van God. En so jy kan ook sien, as jy die psalms lees, dat David het nie altyd God lekker kon peil nie. Ja. En so, een mens kon nie altyd met David sy uitsprake bijvoorbeeld gaan, van hoe God is nie. Want hy is die een wat God vra om die mense sy tanden uit te slaan. Ja. Ja, verstaan? So, hy sien 'n God wat bereid is om sy saak te defend, verstaan? En ander mense sy tanden uit te slaan. Om vir hom te defend en so away. Ja. En maar hy sien ook dan sommige kere barmhartige God. Ja. Wat teenoor hom en teenoor ander mense barmhartig is. So, wat is nou eintlik die regte beeld van God? En hoe peil ek God as ek na David kyk? Sure. Of as ek David se woorde luister? En dit is die penarie wat ons mee sit as ons net in die Oud Testament kyk van hoe God is. Maar gelukkig het God homself geopenbaar. Amen, amen. En hy het vir ons een duidelike beeld van homself gegeen. Definitief. Sodat ons nie, God wil nie ons met in ons sekerheid bly nie. Definitief nie, definitief nie. Weet jy, toe my opsomming van die Oud Testament was die volgende, of is die volgende. Jy sien 'n getroue God met ontrou mense. Ja. 'N getroue God wat hom openbaar aan ontrou mense, en die ontrou mense bring 'n verkeerde beeld baie keer van die getroue God as gevolg van die kondisie van hulle harte. Ja. So dit was my opsomming en ek kan vir jou sê, ek lees die Oude Testament en ek sien God is getrou. Ja. Ek sien dit deur en deur, maar daar sien ek mense wat ontrou is en so die verkeerde beeld van God bring. Voor ons gaan kyk na Jesus Christus, daar is nog een versie in Jakobus, wil jy vir ons Jakobus lees, wat ook hierdie waarheid vir ons na vore bring, van God wat sê, luister hier, ek verander nie man. Ja, Jakobus 1 vers 17 lees ons volg, in die 53 vertaling, elke goeie gif en elke volmaakte gave daal van bo af neer. Van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering halleluja of skaduwee van omkering is nie. Halleluja. So dis baie duidelik dat God nie verander nie. En dat hy ook eens 'n shadow is. Dat hy nie 'n skaduwee is, dat hy sy mind sal change. So hy gee nie eens, om die Engelse woord hier te gebruik, 'n illusion van change nie. Amen. Sien, hy gee nie die idee dat hy ooit sal verander. God is 'n God wat strydvaardig is en nooit verander nie. Amen. En hy sê dat elke goeie gawe, halleluja. So hy met hierdie
hierdie uitspraak sê Jakobus eintlik baie duidelik dat jy kan van God net goed verwag. Amen. En hy gaan nie van plan verander nie. Ek wil die versie vry vertaal. God is 12 uur elke dag. Nie 12 uur vanavond nie, 12 uur middag. Ja. Klokslag. Ja. Jy kry vir God elke dag 12 uur. Ja. Die son skyn op sy breed, op sy helderste. Op sy helderste 12 uur en dis hoe jy God sal sien. Ja. Hy gaan nie môre vir jou 'n ander story vertel en sê, hey man, ek was hier in 'n goeie baie nie, toe dink ek so. Ja. Beloved, daar's geen skadu van verandering of omkering in die Here onse God nie. God is lig en in hom is daar geen duisternis. Amen. Dis die blessed thing. En so ons gaan, jy het net nou 'n paar voeding gesê. Die ouens van die Ou Testament kon nie God regtig openbaar nie. Ja. God moes homself na hierdie aarde bring om vir die mens te kom wys hoe lyk hy. Ja, definitief, definitief. Ja, ek dink in 'n gesprek het jy ook vir my gesê dat in die Ou Testament sien ons 'n perfekte God wat homself uitdruk of wat geïnterpreteer word vir ons deur sondige mense. Ja. Maar God kom om sy beeld reg te stel en hy kom self om dit te doen. Die keer kom hy nie deur mense, sondige mense nie, maar hy kom en hy praat deur sy seun. Ja. Wie die duidelike uitdrukking is van God. En ek dink die goeie nuus wat ons hier kan wegvat uit hierdie boodskap uit is hierdie een ding dat God is betroubaar. Amen. God is onveranderlik. Yes sir. Ons kan sekerheid hê in 'n God wat as hy dit gesê het, hy is nie 'n mensekind dat hy sou lieg nie. Amen. Hy gaan ook nie van plan verander nie. Mm. En dit is die want 'n mens kan nie in die lewe in 'n onseker wêreld soos ons lewe nog onsekerheid oor God het hê. Jy wil ten minste op iemand kan vertrou. Mm. En die goeie nuus is dat ons kan op 'n God vertrou wat 'n God is van wie alle goeie gawes vanaf neerdal. Ons weet definitief dat ons het 'n Vader wat net goed vir ons wil gee. Amen. En hy het nog nooit sy mind gechange nie. Hy het nie van plan verander nie. Mm. Hy sal ook nooit van plan verander nie. Dit is sy intentie met ons. Mm. Hy wil goed in ons lewe laat gebeur. Amen. Amen. As jy goed uit God uithaal, dan is daar geen God meer. Amen. Ja. Dis hoe dit is. As jy die woord goed uit God uithaal, ja, dan is daar nie 'n God nie. Amen. As jy lig uit God uithaal, dan kry jy nie 'n God nie. Ja. As jy liefde uit God uithaal, dan is daar nie, dan is daar geen God nie. So jy kan nie goed wegvat van God af nie. Ja. En dis wat die ryk man gesê het of Jesus met die ryk man gesê, sê niemand is goed nie behalwe God. Ja. So God is goed. Punt en klaar. God is liefde. Punt en klaar. Ons het by die bed van iemand gestaan in die hospitaal. Oh yes. Wat gesê het, God is groot. En hy gee groot. Amen. Hy het die goedheid van God gesien en gewaardeer. Ja. Ja. Weet jy, dit was vir my so nice. Toe ons by die man kom staan, toe praat hy deur mekaar. Ja. Dit is die enigste sensible thing wat hy gesê het. Ja. Ek kon nie ander goed hoor nie. Definitief. God is groot en hy gee groot. Ja. Halleluja. Halleluja. Die love it as klomp goed in jou lewe verkeerd is. Jy mag goed nie verstaan nie. En partykeer is dit okay. Ja. Maar die een ding wat jy moet weet is, God is goed. Amen. God verander nie. En hy is getrou. Ja. Dat as goed in jou lewe shaky is, moet die beeld wat jy van God het, nie shaky wees nie. Ja, definitief. Want as dit shaky is, kan jy maar alles los. Op wie vertrou jy as nie op God kan vertrou nie? God is die skepper van alles. Ja. En as ons nie ons skepper kan vertrou nie, dan is dan het ons 'n miserabele lewe. Ja. Maar ons weet dat ons kan vertrou op 'n onveranderlike God. 'N God wat liefde is. Ja. Liefde word geïnterpreteer as hy soek nie sy eie belang nie. Hey. Dis vir my so mooi. As ek daaraan dink, God
Sy interest is nooit homself nie. Nooit nie. God se belang is ek en jy. Amen. So God, wat liefde is, soek nie dat het, dit gaan nie oor homself nie. Dit gaan oor dat het met my en jou moet goed gaan. En in die is hy onveranderlik. Jy sê baie powerful ding nou, Chris. En dit laat my terugvat na die Ou Testament. As jy die Ou Testament lees, dan sien jy baie keer een God wat sy eie belang soek. Maar eintlik is dit mos nie. Het is nie. Maar weet jy, hoekom sien ons hom? Deur die interpretatie van mense wat hulle eie belang soek. Ja. Die mens soek altyd sy eie belang. Ja. En nou sien hy God in die beeld. Ja. So, die Oud-Testamentiese ouens het baie keer een God geskep in hulle eie imagination. Ja. Op grond van die beeld wat hulle van hulle self het, skep hulle so een God wat toornig is, wat kwaad is, wat sy eie belang soek, wat eer soek, en nie uit is om eer aan die mens te gee nie. Ja, ja. En dit laat jou in een plek waar jy altyd net moet doen om God te please. En jy is nooit seker of jy God tevrede stel he. En godsdiens het hierdie sirkel geword van jy probeer altyd om God te please. Maar jy is nooit seker nie of God regtig tevrede is nie. So jy moet altyd 'n beter offer bring. En nog 'n beter offer. En nou oor die offer is nog nie goed genoeg nie. So jy bring weer 'n beter offer. Maar het gaan die hele tyd oor jou wat offer. Ja. Maar as ons die Bybel sien ons dat God is die een wat sê nee. Kom ek replace jou offer met my offer. Amen. En wie is God se offer? Hy homself. Yes. God offer homself op om ons belange te dien. Amen. God offer homself op om seker te maak dat het met ons goed gaan. Amen. God offer homself op om seker te maak dat ons die regte beeld van hom moet kry. Amen. En nooit hom sien as hierdie God wat met mense hande gedien word. Halleluja. Maar God wat uit is dat mense hom altyd eer moet gee nie. Maar hy gee eer aan ons. Amen. Ja, dis die liefde van God. Yes. Geliefde, ons het aan die einde gekom van hierdie program, maar volgende week gaan ons bietjie kyk na God wat vir die mens kom wys. Luister, kyk hoe lyk ek eintlik. Ja. Dit wat jy gesien het, is nie die regte beeld nie. Kyk hoe lyk ek. Ja. En wanneer jy na my kyk, dan gaan jy lewe ervaar. Jy gaan vrede ervaar. Jy gaan die vreugde van die Here ervaar deur te kyk na die beeld wat God kom herstel van homself aan die mens. Want die Ou Testamentiese ouens kon nie die regte beeld deurgee nie. Amen. En hierdie beeld word gesien in Jesus Christus. En as jy kyk na Jesus, dan ervaar jy God se goedkeuring. Amen. Amen. Ek wil net vinnig vir die luisteraar sê, ek weet ons het nou baie goed gesê wat dalk meer vrae kan rig as wat vrae beantwoord is vir jou, maar ek wil jou bemoedig om in te skakel by die volgende program, want dan gaan ons hierdie vrae begin beantwoord met Bybelse verduideliking. Amen. Seën vir jou, tot die volgende keer.